ontrus te word deur 'n geestesuitspraak of 'n woord of 'n brief wat skynbaar van ons sou kom en waar volgens die dag van die Here reeds aangebreek het nie. Laat niemand julle op enige manier op 'n dwaalspoor bring nie, want hierdie dinge kan nie gebeur voordat die afvalligheid eers plaasgevind het en die mens van wetteloosheid geopenbaar is nie. Hy is die seun van die verderf, die een wat teestand bied en hom verhef oor alles wat God op voorwerp van aanbidding genoem word, sodat hy selfs in die tempel gaan sit en hom as oordoen. Onthou julle nie dat ek herhaaldelik met julle oor hierdie dinge gepraat het toe ek by julle was nie. En nou weet julle dat wat dit is wat hom terughou om op sy eie tyd geopenbaar te word. Want die wetteloosheid is reeds in die geheim aan die werk, maar net totdat hy wat hom nog terughou uit die weg geruim is. En dan sal die wettelose mens geopenbaar word, die een vir wie die Here Jesus deur die asem van sy mond sal uitwis. Ja, hy sal hom deur die glans van sy verskyning vernietig. Deur die werking van Satan sal die koms van die wettelose mens gepaard gaan met volle magsvertone, met bedrieglike tekens en wonders en met elke vorm van goddelose misleiding vir hulle wat verlore gaan, omdat hulle nie die liefde vir die waarheid aanvaar het om verlos te kan word. Daarom laat God die krag van die dwaling oor hulle kom, sodat hulle die leuen sal glo en sodat hulle almal wat nie die waarheid glo nie, maar behaag vind in ongeregtigheid, veroordeel kan word. Ons egter, broers, behoort God altyd vir julle te dank, julle vir wie die Here liefhet, omdat God julle as eerstelinge gekies het om verlos te word, deurdat die Gees julle heilig en deurdat julle die waarheid glo. Hy het julle ook daartoe geroep om deur ons verkondiging van die evangelie die heerlikheid van ons Here Jesus te verkry. Daarom dan, broers, wees standvastig en hou vas aan die oorlewerings waarin julle onderrig is deur die woord of 'n brief van ons af. En mag ons Here Jesus Christus self en God ons Vader, wat ons liefhet en uit genade aan ons blywende bemoediging en hoop gee, julle harte bemoedig vir elke goeie daad en woord versterk. Neem as teksvers, vers 13. Ons egter broers behoort God altyd vir julle te dank, julle vir wie die Here liefhet, omdat God julle as eerstelinge gekies het om verlos te word, deurdat die Gees julle heilig en deurdat julle die waarheid glo. Kom ons loof die Here deur sang en daarna is ons dan die woord verkondig. Psalm 138, die 2de en die 4de vers, en nadat jy gesing het, kan jy plekke weer inneem.
Sien net weer die klem van ons teksvers lê op die woorde omdat God julle as eerstelinge gekies het om verlos te word, deurdat die Gees julle heilig en deurdat julle die waarheid glo. Ons het die afgelope tyd, geliefdes, in die reeks preke oor verskeie sake aandag gegee in verband met die uitverkiesing. Ons teksvers bied weer 'n baie besondere beskouing of uitsig en insig op die uitverkiesing. Hierdie vers wat jy nou gehoor leer dat uitverkore mense is God se eerste vrug. God het hulle gekies, omdat God julle as eerste vrug gekies het. En dan wil ek die klem ook lê, hy het julle as eerste vrug gekies. Nou moet ons dadelik aan hierdie woorde eerste vrug aandag gee, want mense moet onthou wat in die Ou Testament staan. Levitikus 23 vers 10, waar God vir Israel, waar God opdrag gee dat vir Israeliete gesê word, wanneer julle in die land kom, dat wil sê as hulle in Kanaan inkom, dan moet hulle die eerste deel van die oes wat hulle gekry het, moet hulle vir die Here gaan offer. Jy vat nou nie daai eerste deel, ons groot geword het daar in Britse wêreld, die eerste mielies het my pa altyd gebring en dan het ons dit saam geëet uit die land uit. Nou aan Israel was die opdrag, daar die eerste deel van die vrug, moes jy vat en jy moet dit aan die Here gaan offer. Want is gesê, soos wat jy daardie offer bring, sê jy eintlik, die hele oes is eintlik God se oes. Daardie eerste deel van die oes verteenwoordig dis eintlik die res van die oes. Maar nou is die interessante in ons teksvers, is dit nie mense wat vir God die eerste deel moet bring nie. Hier is dit, die eerste deel van die oes, is wat die Here gee. Hierdie mense daar in Thessalonika, onthou nou Thessalonika is 'n Griekse stad. Hy het vandag 'n bietjie van 'n ander naam, maar dis nog steeds 'n stad en dit is vandag die tweede grootste stad in die hele Griekeland. Nou daai klompie Christene daar binne in hierdie groot stad. Hulle, so sê Paulus vir hulle, julle is God se eerste vrug. God wat julle gekies het as sy eerste vrug. Daar waar julle woon en daar waar julle werk. Nou net weer gekyk, die stad se naam is nou Salonika. Julle kinders kan bietjie op die internet gaan kyk. Salonika. Thessalonika was dit voorheen. Hy noem hulle God se eerste vrug. Nou moet jy onthou, hierdie mense, dis 'n havenstad en hierdie mense leef hier tussen hierdie klomp selfversekerde, arrogante, nie gelowige mense wat neersien op hierdie klomp Christene en hulle is maar so half daar tussenin. En dan word 'n bietjie met hulle gespot. Hulle is selfs nog jonk, ons sê Paulus het dink omtrent 2 maande daar gewerk, dis al evangelie wat hulle het. En hulle, so kom ons nou agter, het beleef, maar van die mense se kant af, daar was by hulle self ook 'n bietjie verwarring, maar daar's as gevolg van allerlei goed wat verkondig is, het hierdie mense swaar gekry, en nou sê Paulus vir hulle, julle mense daar in Thessalonika, is God se eerste vrug. Dus, hierdie mense wat wat druk ervaar het, vir hulle word dan gesê, julle is God se eerste vrug, julle sal nie oorspoel word deur die heidense leefwyse. En julle moet ook weet, dit wat julle nou glo is nie maar sommer 'n gier van iemand wat nou iets gesê het, en nou hardloop 'n klomp mense agterna nie. Dis nie 'n nuwe gier nie. Dit wat julle het, kom van God af. En let nou op wat God hier vir hulle sê. Ons egter behoort God altyd te dank, broers, julle vir wie die Here liefhet, omdat God julle as eerste vrug gekies het, deurdat die Gees julle heilig en deurdat julle die waarheid glo. Hier's 'n paar dinge wat hy vir hulle sê, omdat hulle deur God as eerste vrug gekies is hier 'n paar dinge wat baie belangrik is, wat ek graag in die eerste plek vir u wil uitlig. Julle is elke gelowige lewe binne
in God se liefde, né? Dis wat hy hier sê, julle vir wie God liefhet. Omdat God jou uitverkies het, mag jy seker wees dat jy binne in God se liefde lewe. Maar amper soos 'n ligkring, né? As 'n mens na 'n toneelopvoering of goed gaan kyk, dan het hulle baie keer sulke ligte wat hulle so op iemand skyn. Nou, ek mag as gelowige weet, ek lewe binne in die ligkring van God se liefde. God se ligkring volg my oral waar ek is. Amper as ons nou dink oor die seën van vanoggend, né? Ons gaan nou vanaand 'n ander seën uitspreek, maar daardie seën, die Here sal sy aangesig oor jou verhef. Hy sal met ander woorde in liefde na jou kyk. Hy draai nie om en kyk van jou af weg nie, soos wanneer jy nie iemand wil ken nie. Ek lewe elke oomblik van my lewe binne in God se liefde. Ek is ingebed in God se liefde. Dis wat ek mag weet. Uitverkiesing beteken dus hierdie wonderlike sekerheid. Maar dan in die tweede plek, ons egter behoort God altyd vir julle te dank, broers, julle vir wie God liefhet, het ons nou behandel, omdat God julle as eerste gekies het om verlos te word. God se doel met die uitverkiesing is dat ek by verlossing sal uitkom. Dat ek myself kan sien as 'n verloste. Iemand wat God regtig verlos het. Ek beweeg op hierdie aarde rond as 'n verloste. Ons het vanmôre ook in die prediking so iets daarvan aangeraak, nee, ons is nie hier by mekaar as mense wat maar hoop die dinge is reg tussen ons en die Here nie. Ek is hier as 'n verloste. Iemand wat 'n verandering ondergaan het. Ek is op pad na volkomenheid toe. Dis my koers. Partykeer voel dit nie vir my so nie, as ek na my eie lewe kyk, voel dit vir my dalk nie of dat ek regtig, as ek kyk na mense gedagtes en jou woorde en jou motiewe, voel 'n mens eintlik is ek is 'n verskriklike mens. Maar aan die ander kant mag jy ook vanuit die Here wat jou gekies het as sy eersteling kyk en sê ek is 'n verloste en ek is op pad na die volkomenheid. Ek gaan die heerlikheid wat my Here nou reeds het, gaan ek ook kry. Omdat ek verkies is. En dan wil ek die derde saak vir u uit hierdie vers uitlig, word gevind in hierdie woorde, as hy sê, deurdat die Gees julle heilig, en deurdat julle die waarheid glo. Dit is belangrik dat ek nou hoor hier, die feit dat ek glo. Kan 'n mens sê, wel, my ouers het 'n baie groot aandeel gehad daaraan, vir my persoonlik, my ma en pa was diep gelowige mense, en ek dink baie van u se ouers ook, en ek het baie goeie kategete gehad, soos wat Teens nou en Susan en ander hier vir die kinders voorgaan, en ouers, en uiteindelik as die dominee sou kom vir die kinders sou leer, ons het vanaand ook gepraat, hoe gaan die ondervraging werk vir die kinders, eendag as die oudering hulle vra, wonderlike dinge wat die kinders gekry het, en elkeen van ons kan iets daarvan sê, nee, jy onthou wat 'n oudering gesê het, selfs by die skool partykeer onderwyser ook, maar uiteindelik is dit God wat doen, dis die Heilige Gees in my, so my geloof is nie maar menslike daad, en ek moet dit asseblief tog baie mooi oppas, want dit is 'n menslike daad nie. Natuurlik moet ek goed oppas, maar ek het ook die diepe vertroue dat dit is iets wat van God afkom deur die Heilige Gees. Hy het my, soos ons gesê het, heilig gemaak. Hy het dit wat God in sy uitverkiesing gedoen het, by my tuis gebring in tyd. God se uitverkiesing was buite tyd. Hy het by my tuis gebring dat ek 'n heilige is, en hy werk ook in my om dan al hoe heiliger te lewe. Dit word, ek word dus verander deur die heerlikheid of deur die werking van die Heilige Gees. Dit kan dus nie uitbly nie. Ek kan dus nie sê, ek is uitverkies, nou ja, en 'n uitverkorene kan nie verlore gaan nie. Gelukkig, so ek sal nooit verlore gaan nie, ek is 'n uitverkorene. Die oomblik as jy so redeneer, dan moet jy vra, maar verstaan ek waaroor gaan die uitverkiesing? Want 'n uitverkorene sal nie so kan redeneer nie. En as jy so redeneer, moet jy skrik en sê, maar ek kan nie. Want die Heilige Gees dring iemand wat heilig gemaak is, om heiliger te begin lewe. En ek sê weer, iemand het my 'n baie goeie vraag met die heel eerste preek die volgende Sondagoggend gevra, maar
Israel het 'n soort van arrogansie gehad omdat hulle uitverkies was. Nee, hulle het hulle self baie hoër beskou as ander volke. Want hulle is dan God se uitverkore volk. Nou, dit was verskriklik en dis ook sterk veroordeel, né, deur God as jy gaan kyk na die profete. Dit kan net nie. Jy kan nie so redeneer nie, want die Heilige Gees dring jou om te sê, ek buig voor God in diepe dankbaarheid en daarom sal ek in my lewe regtig my lewe toewy aan diens aan die Here. Ons nou hier in die konsistorie ook gepraat oor die woord dankbaarheid. Katekismus vat dit saam, wat is die derde deel, nee, dan sê hy om dankbaar te wees. Maar 'n mens sou ook kon sê om regtig vir die Here baie lief te wees. En dankbaarheid te omskryf as liefde vir die Here. Dit kan nie anders nie, want hy het my lief gehad. Ek lewe in die ligkring van sy liefde, hoe sal ek nie terug lief hê nie? En dan die laaste saak wat ek wil uitlig uit hierdie spesifieke gedeelte, daar staan nog so 'n bietjie iets om uit te lig. Ons lees vers 14, hy het julle daartoe geroep om deur ons verkondiging van die evangelie die heerlikheid van ons Here Jesus Christus te verkry. As ek dus 'n uitverkorene is, en hoe weet ek is uitverkies? Wanneer ek regtig aan Jesus Christus glo. En omdat ek 'n uitverkorene is, sal my lewe ook uitstraal dat hierdie is 'n ander soort mens. Ek is 'n kind van die Here. Ek het daai sekerheid, ek het daai blydskap, ek het daai verwagting, ek is 'n kind van die Here. Uitverkies as syne. Ek som dus op wat ek nou uit hierdie vers uitgehaal het, of probeer uithaal het. Eerstens, jy is op pad. God het jou as eerste vergekies om verlos te word. Die wonderlike van die finale verlossing lê voor. Tweedens, jy's ingebed in God se liefde, soos 'n ligstraal wat jou die heeltyd in hierdie lig van sy liefde hou. Ek mag dit voortdurend weet. Tweedens, jy is verander omdat jy die Gees ontvang het en jy word verander. Dit kan nie anders nie. En dan in die volgende plek, jy deel in die heerlikheid van ons Here Jesus Christus. Jy mag weet, daardie heerlikheid wat ons Here nou het, wat hy gekry het na sy opstanding en wat hy ontvang het toe hy in die hemel aankom by sy Vader, ek gaan in daardie heerlikheid deel. Maar daar is nog 'n laaste vrug wat ek graag vir u wil uitlig. En dit is dat, en dit sluit weer aan by die vraag, maar kan ek my nie verhef bo ander mense wat nou nie uitverkies is. En dan die feit dat hy praat van God se eerste vrug is nogal belangrik. Dit beteken daar's ook ander vrug. Vir daar in Tessalonika, tussen daai hawe stad met daardie goddelose mense, was hierdie klein groepie wat God se eerste vrug is. Maar dit beteken ook daar's die res van die vrug. Daardie gelowiges moet dus weet, daar's ook ander mense daar in Tessalonika wat nie lyk of hulle aan die Here behoort nie, en hulle tree ook nie op soos mense wat aan die Here behoort nie. Maar hoe sal ek weet? En daarom moes hulle die evangelie bly verkondig. En hulle moes mense tot geloof roep. En dis dan die laaste saak wat ek graag oor die uitverkiesing ook vir u wil uitlig. En dit is, omdat ek weet ek is uitverkies, bring dit onmiddellike verantwoordelikheid. Ek kan nie stil bly nie. Ek kan nie sien hoe dat mense oor die afgrond stort, omdat hulle nie die kennis het nie. Ek bring die geloof. Ek bring die wonderlike boodskap aan mense. Oral waar ek is. Julle kinders, jong mense by die skool. Ek moet met die evangelie oor mense praat. Ons by die werk. Natuurlik deur my lewe, maar ons moet nie sê net deur my lewe nie. As ek 'n geleentheid kry, moet ek praat oor geloof in Jesus Christus en wat dit beteken. Mense wat geroep is en mense wat verkies is, kan nie stil bly nie. En daarom ons moet onsself ook in hierdie opsig toets. Ek som dan op, geliefdes. Dis 'n perspektief wat jy op jouself moet hê. Ek is God, of deel van God se eerste vrug. In ander woorde, die res kom nog. Ek is deel van sy vrug. Ek word dus verseker, ek is op pad na volkome verlossing. Ek is ingebed in die Here Jesus se liefde. Ek is verander en ek word verander. En ek sal deel in die heerlikheid wat ons Here Jesus gekry het. En dan in die laaste plek,
ek is ook 'n gestuurde. Die Here stuur my oral waar ek is om sy evangelie te verkondig. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons hart is vol dankbaarheid vir dit wat ons gehoor het. Nie net vanaand nie, maar die afgelope tyd ook oor die uitverkiesing. Dankie Here dat U ons nie gelos het waar ons was nie. Dat U nie vir ons gegee het wat ons eintlik moes kry nie. Maar dat U in U groot liefde U seun gegee het sodat U ons uit daardie moeras kon uithaal. 'n Oordeel wat oor ons sou kom en bly. En dankie Here dat ons mag weet en sekerheid mag hê daaroor. Ons wil vanaand elkeen van ons en ons as gemeente saam bely, ons glo. Ons glo waarlik in Jesus Christus as ons verlosser. Soos ons vanoggend ook bely het. En ons weet dat U vir ons dinge gedoen het, maar dat U ook in ons dinge doen. U verander ons. En gee daarom dat ons met blydskap sal bly verkondig. Met blydskap ook die evangelie sal uitdra. Geef vir ons 'n oop oog vir mense rondom ons wat U wil roep. Gee dat ons nie van buite af sal oordeel nie, maar vrylik die evangelie sal verkondig. Deur ons dade, maar ook deur wat ons sê en geleenthede wat U vir ons skep. Seën ons as gemeente ook hier in Kameeldrif en waar ons ook al is. Seën dit wat ons doen en seën dit wat ons verkondig. Help ons as ouers en as grootouers om ons kinders toe te rus. Dat hulle sal begryp wat hulle status voor U is. En dat hulle met blydskap in 'n wêreld wat vol hartseer en vol haat en vol negatiewe dinge is, met blydskap sal lewe en met verwagting en met vertroue op U. Seën ons in hierdie week wat ons reeds betree het en die res van die week, Here. Ons vra dit om Christus ontwil. Amen.